Goeienaand en welkom vanuit de koue Johannesburg. Ons begin vanavond se program met een verslag oor die koue front wat alle Suid-Afrikaners omtrent vandag laat bibber het. In sommige gebieden is daar temperaturen van so laag as minus 8 graden Celsius gemeet. Die nooddienste het ook mense aangeraai om voorzichtig te wees vir al op die paaie. Steven Tau het by organisaties geanklop wat hulle beywer om ander te help vir wie hierdie koue werkelijk een saak van lewe en dood is. Kom ons kyk. Groot dele van die land is gebuk onder een sterk koue front. Dit sneeu in partyplekke en die weerbureau waarskie dat die koue hier is om te bly vir die rest van die week. Terwyl baie van ons gelukkig genoeg is om vanaand in een warm huis te slaap, is daar ook mense wat die weer buite moet trotseer. Daarom staan welsynsorganisaties reg oor die land reg om te help. Die Heilsleer is bekend daarvoor dat hulle sopkombuise bedryf en klere en komberse aan minder bevoorregtes gee. Hulle werk is in koue weer soos hierdie meer belangrik as ooit. Nou dat het winter is, natuurlijk verwag mense eindelijk dat die kerk sal uitgaan, maar dit is wat ons doen. Dit is bitterkoud buite. En reg oor Suid-Afrika waar die Heilsleer takke het, gaan die verskillende takke uit met sop en brood. En dan as hulle baie komberse kry of beanies of handskoen of sokkies, dan word dit ook vir die mense gegee. Daarom is enige skenkings welkom. As die publiek wil help, sal dit wonderlik wees as hulle vir ons kan komberse gee, of beanies of sokkies. Baie van die ouens soek sokkies. Ons sal dit baie waardeer. En as ek mag sê, moenie daai klein ou komberse gaan koop by 'n bekende winkel nie. Dit maak hulle nie warm nie. Geef vir ons julle ou komberse. In Kaapstad word daar ook hard gewerk om haweloses te help in die koue, soos by die organisasie Living Hope. People drop off carloads of clothes every day. And it's put into a sort system, and then it finally lands up in this room that we're in. And we're able to deliver appropriate clothing to about 20 people per day. So, for instance, we'll be able to source a child's clothes and the right size and color, if it's male or female. But one of our greatest needs is blankets and bedding. Ook die dierebeskermingsvereniging het mense gevra om seker te maak hulle troeteldiere bly warm teen die koue. Troeteldiereienaars moet besef dat as hulle koud kry in die winter, dan kry hulle diere verseker ook koud. So ons advies aan troeteldiereienaars is om die diere binne in die huis te hou gedurende die nag, sodat hulle warm kan slaap. Hulle moenie hulle troeteldiere skeer deur die winter nie, want die pels is om die diere warm te hou. En dan as hulle troeteldiere vir 'n stap vat, om die troeteldiere se pote dan na die tyd net af te vee en te sorg dat dit droog is. Die koue weer sal tot minstens Saterdag duur.